Goeiemôre Graad 4. Vandag gaan ons bietjie kyk wie is Simon van der Staal. Hierdie hoofstukkie strek van bladsy 33 tot 36. Simon van der Staal. Hy was vanaf 1679 'n kommandeur aan die Kaap. Hy is op die eiland Mauritius gebore. Sy pa was 'n goewerneur en was getroud met die dogter van 'n oosterse slaaf. Simon het in Holland gaan studeer. Sy vrou het nie saamgekom Kaap toe nie. Van der Staal brei die nedersetting uit. Hy het selfrespek en was trots op sy werk. Hy het die eerste toestande van die dorp verbeter deur die brande van grasdakgeboue te bekamp. Hy het die watervoorsiening verbeter en 'n burgerwag ingestel om misdaad te voorkom en seker te maak dat die grasdakgeboue nie afbrand nie. Stellenbosch is afkomstig vanaf die naam Simon van der Staal en die digte bosse wat jy daar kry. Die bewoners het jaarlikse skuifskietkompetisies gehou en na houtpapegaaie geskiet. Papegaaiberg het hiervandaan sy naam gekry. Hierna het hy mense toegelaat om plase langs die bergrivier af te baken. Die bevordering van landbou. Nuwe nedersettings was gestig sodat daar genoeg voedsel geproduseer kan word vir die skepe en vir 'n groter wind. Hy het die boere aangemoedig om wingerde aan te plant. Hy het 'n kompanjiestuin uitgebou tot 'n spogtuin en 'n park. Hy het ook daar vir hom 'n huis gebou. Die naam van hierdie spogtuin is tot vandag toe die Groot Constantia. Hy kon hierdie plaas gekies het as beloning vir sy harde werk. In Simonsbaai het hy 'n hawe gevind wat nie deur weeromstandighede geteister sou word nie. Dus sou hy meer produkte kon aflaai. Nou ja, Graad 4, jy gaan vir my vandag se datum skryf, 20 April. Opskrif Simon van der Staal, bladsy 33 tot 36. Gaan vir my skryf die agtergrond van Simon van der Staal, die uitbreiding van die nedersettings en die bevordering van landbou. Al hierdie puntjies onderaan die opskrifte kan jy in kleurpen skryf. Dan gaan jy vir my die vraag beantwoord op bladsy 36. Jy gaan vir my vrae 1 tot 9 doen. As jy klaar is, onthou om 'n lyn te trek met 'n liniaal en 'n pen. Nou weet jy alles van Simon van der Staal. Lekker dag, Graad 4. Tata!